Daar sê regstreeks hier van die Standard Bank Klankbank af het ek vir Alex Dupisani hierso by my van Rooi Vark. Nou die mense wat nie Rooi Vark ken nie, is hierdie mooi elektriese karretjies, of ek kan nie sê karretjies nie, karre, want dit lyk nogal na 'n impressive ding wat ingekom het hierso op die trailer saam met hierdie groot trok wat ingekom het, wat almal na gekyk het. En ek het gisteraand daar by die kroegarea gestaan en daar het 'n paar manne daaroor gepraat en 'n klomp vrae gehad. So hier is ons kans nou dat Alex ons 'n bietjie meer vertel van die Rooi Vark hier by die standplaas C3, wat hulle alles doen en wat dit behels. Alex, ons luister graag na jou. Baie dankie vir die geleentheid. Ons het so 3 jaar terug, ek jag elke jaar hier in die Wiewe distrik by 'n ou en om 'n kampvuur, soos dit altyd gaan. Die man my vertel elke 6 tot 8 weke steel hulle al die pompe op sy plaas. Soos die myne, hierdie ouens almal op die plaas het dieselfde probleme. Jy kan die manne nie gevang kry nie, want as jy daai cruiser of daai bakkie start, hoor hulle jou vir 2 km in die nag aankom. So het ons besluit om 'n elektriese voertuig vir die manne te bou wat jy stealth in die nag daai ou kan bekruip of teen 'n spoed kan raak ry as jy moet. Die voertuig loop so 120 km/uur op 'n teerpad. Ek sal dit nie voorstel op die boer se plaaspaadjies nie. So 60 km is heeltemal genoeg. Jy kan jouself indink, dis al klaar te vinnig as jy wil wild kyk, ry jy maar so 20 km/uur. Die voertuig ry 4,5 ure op een charge. Vat 4 ure om te herlaai as hy heeltemal pap is en jy kan so omtrent 120 km ver ry met hom. Alex, vertel my 'n bietjie die batterysisteem wat hy op hom het. Hoe lank hou daai batterye en wat is julle het julle net een modelnommer of een model in die staalvark voertuig wat julle het en is een wat julle het, of is daar 'n paar modelle beskikbaar en julle prys range, as ek nou die Engelse woord mag gebruik, op hulle? Ja, die battery is 'n 200 amp hour battery wat gelaai word met 'n 32 amp breker, die gewone krag wat jy by jou huis ook het, kan hom laai. Die voertuig, soos ek sê, ry 4,5 ure op een charge. Daar's op die stadium is daar net een model beskikbaar, want om daai ding 4x4 te maak, is dit raak die koste raak net, weet, bietjie buitensporig. Ons probeer die ding koste-effektief te hou. Die voertuig, omdat hy so lig is, loop daai ding oral. So ek het hom in Namibië getoets op die sand daar so, hy hardloop op Namibiese sand lekker. Hy hardloop groot berge op en af waar ouens met kyk, dis nie 'n 4x4 nie en is ook nie 'n rally voertuig nie. Maar sy capabilities is ordentlik en hy ry waar ouens baie verbaas is hy, weet, nie kan ry nie. So die ouens het nog nooit vir my gesê hulle sit vas met die ding nie, want hy's lekker lig en as hy vas sit een of twee, ons kan hom maar rondstoot. En julle prys op hom, Alex, wat hardloop julle prys op hom het? Is daar enige spesiale aanbiedings ook dalk nou hier oor hierdie twee feesdae? Ja, hier op die fees verkoop ek hom vir 650 000. Ons moet in gedagte hou daai ding se battery en sy elektriese sisteme waarborg ons vir 5 jaar. Die maatskappy wat die electronics op jou voertuig doen, is ADI Mechatronics. Die ouens bou elektriese sisteme vir die Dubaise polisie mag. So dis die beste toerusting wat ons kan kry in Suid-Afrika. Dis hoekom ons 'n 5 jaar waarborg kan gee op die electronics en op die battery. Die battery is ook water resistant, waterproof soos hulle sê, en hy is SABS approved. Dan sê so as ons hier na Alex nou luister, is daai 'n meedoelige voertuig wat jy op jou plaas aankoop. Punt nommer 1, kan jy self wat hom ry om spulpunte of lyndrade of wat ook al te gaan kyk. Ek dink net op die diesel wat 'n ou spaar op die einde van die dag. Ons almal weet waar dieselpryse op die huidige stadium hardloop. As jy daai voertuig het om net te ry op jou lyndrade wat jy elke jaar moet gaan kyk of net aan jou lande gaan kyk om inspeksie daar te gaan doen, gaan ek dink net die diesel in 2 jaar al klaar daai voertuig amper baie naby aan 50-60% klaar betaal. En dan moet ons ook net gaan kyk dat jou slytasie, ek weet nie wat is jou slytasiekoste op daai voertuig? Hoe werk, is daar enige dienste of iets wat op 'n gereelde basis gedoen moet word? Nee, maar daar's geen onderhoud wat jy op daai voertuig hoef te doen nie. As jy hom gekoop het die dag, gooi nooit weer petrol of diesel of iets in nie. Geen olie nie. Jy kan so nou en dan net kyk of die breekvloeit nog reg is. Die manne wat met hom ry op die oomblik sê vir my hulle spaar tussen 16 en 18 000 rand 'n maand op diesel, want jy het nie altyd die. Laaispasie van jou bakkie nodig nie. So dan kan jy gou met die vark jou draaie ry en dan sit elke keer 'n gratis trip. Sê vir my Alex, sleepvermoë, kan hy sleep? Wel, as ek weet, die voertuig is in gedagte hy spesifiek gemaak as 'n anti-poaching, anti-diefstal voertuig. So baie ouens vra vir my, kan hy 'n trailertjie sleep? As jy 'n trailer wil hê, bou ek vir jou 'n trailer en ek sit vir jou haak aan. Maar daai ouetjie is gemaak om in die nag stealth te beweeg, dat die Filistyne jou nie kan sien aan of hoor aankom nie. Dis hy, ons weet hoeveel kabeldiefstal ons het, ons weet hoeveel pompdiefstal ons het wat hulle ons kragkabels, ons pompe en al daai goeder steel. En dit is waar wat Alex sê, as jy sodra jy 'n voertuig staar, dan hoor hulle jou en hulle is weg met jou goed. So daai ding kan jy gebruik meedoelig. Jy kan hom vir 'n jagvoertuig gebruik. Hy kan lekker stoel agterop wat ek gesien het jy kan sit wat jy ook kan vanaf kan jag, en jy kan hom gebruik om jou lyndrade te patrolleer. Jy kan hom gebruik om na jou lande te gaan kyk en jy kan hom ook gebruik in die aande om jou plaas te patrolleer, ongehoord, ongesiend, en ons kan die manne so betrap. Alex, is dit julle eerste jaar? Dis julle eerste jaar wat julle by die Vivo Boerebemarkingsdag is. Dis reg, ja, ons eerste jaar, ja. Baie dankie, baie welkom, en dan wil ons ook vir julle van die geleentheid gebruik maak om julle te bedank dat julle hierdie jaar julle weg oopgesien het om 'n groot borgie by ons te wees en ook om julle produk hier by ons te kom uitstal. Ons hoop ons sien julle volgende jaar weer hier, en asseblief mense, hier reg hier langs die Standard Bank Klankbank is Staalvark. Hulle het 'n mooi trok hierso. Hulle die voertuie staan nie. Ek sien hier's mense wat 'n bietjie 'n toetsrit ek moet hom vat wat jy 'n bietjie gaan ry met hom en voel hoe maak hy en wat hy kan doen. En kom kyk dit uit. En baie dankie Alex. Ons hoop ons sien julle volgende jaar weer en mag Staalboer groei van krag tot krag. Baie dankie.